Hierdie week se Hannes aan huiskuiers. Ons skud vir oulaas blad in die slotaflewering van nog 'n seisoen legendariese besoeke. Ons hang aan die lippe van die deurwinterde akteur en regisseur Albert Maritz. Ek is 'n regtige geklassifiseerde introvert. En salueer die kragtige loopbaan van Antoinette Kellerman. Tussen mense is dit altyd maar jy speel. Dis Hannes aan huiskuiers donderdag aande om 9:30.